Yo, late button. Jy het gesê ek moet reguit aanry met daai pad, toe ry ek reguit aan. Maar reguit aan... Ja, ek het. Ja. Ja. Ek het nie die map opgemaak, ek het net reguit gery met daai pad, soos jy gesê het. Is die tussen die visse deur swem. Kom eers afgerei. Die ding is beslis nie eco-friendly nie.
Dus. Ik denk de camera past er nog op. Like the advanced scout reach. Wow. Die groen is een beetje paddig. Die blauw is hier. Oeh, die dat is wel. Oh, oh. Oké. Een amphibious. Oh. Oh, ik word dus weer echt een keer zo. Ek jy sy exhaust system al probeer upgrade. Oh, okay. Sy steering is very slow in responding. Thank you.
Look at the cat. Wat doen ons nou maar net dat ons wil? Ons jou amper klaar. Oh, shit, floor.